Dit is al Woensdag. Die tyd gaan verby en so gaan dag vir dag verby sonder dat ek en jy eers iets hoef te doen. Goeiemôre aan elkeen van julle ver oggend. Ek hoop dit gaan goed met elkeen en dat jy ook sommer so wat die tyd verbygaan, ook besef dat God elke tree saam met jou loop in tyd wat verbygaan. Jy onthou mos ons praat hierdie week oor dit gaan goed met die mens as Of wanneer? Kom vanoggend met jou 'n paar gedagtes deel oor dit gaan goed met die mens as ons inval by God se tyd. Jy ken die bekende gedeelte uit Prediker 3 wat sê elke ding het sy tyd. 'n Tyd om te kom en 'n tyd om te gaan. Gaan lees gerus weer Prediker 3. En so beleef ek en jy ook tyd wat verbygaan sonder dat ek en jy iets daarin kan doen. En dit weet ons maar al te goed. Ons het 'n klompie spreuke oor tyd wat sê die tyd loop uit. Tyd staan nie stil nie en koop die tyd uit. Gaan gerus weer 'n bietjie leer hoe prediker kyk ook na tyd. Tyd wat God bepaal het. Ook my en jou tyd. En daarom wanneer gaan dit goed met die mens? Dit gaan goed as ek en jy inva by God se tyd. Ek wil vir jou die volgende paar lesse gee oor wat die Bybel en wat oor tyd vir ons geleer is, juis oor tyd. Dit is my en jou plig om by God se tydsberekening in te val en dit nie te probeer herskeduleer nie. Die tweede les ek en jy moet aanvaar dat God se tydsberekening reg is net ek en jy daarbey moet inva. Die derde les is wanneer ek en jy met God se tyd sinkroniseer en daarbey inva. Maak dit 'n reuse verskil in my lewe hoe ek die lewe aanpak en hoe ek na die lewe kyk. Die vierde les is God sorg vir tyd. Tyd wag nie vir my en vir jou nie, maar God het vir my en vir jou tyd gemaak. En daarom is God se tyd die regte tyd. Die 5de les. God het vir my en vir jou 'n 'n begrip gegee van tyd van gister wat was en die begrip van die tyd in nou wat nou aan die gebeur is. Maar hy het ook vir ons 'n begrip gegee van toekomstige tyd. En daarop het ons hoop omdat God ook vir ons die tyd in die toekoms gee om voluit te kan lewe. In die laaste les oor tyd wat Prediker vir my en vir jou leer, die beste om jou tyd te spandeer is om vreugde te vind in die plek en tyd en werk en omstandighede wat God vir jou nou gee. Kom ek en jy luister weer na Prediker se belydenis daar in hoofstuk 3 vers 13 dat die mens kan eet en drink en van al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit as 'n gawe van God. Kom ek en jy gebruik die tyd die beste. Voluit elke dag. God het vir jou tyd en hy gee vir jou tyd. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die skepper van tyd is. Leer my om in te val by U tydsberekening. Help my om te sinkroniseer met met die tyd wat U vir my bepaal het, omdat ek weet dat dit die regte tyd is. En daarom was Paulus ook vir Timoteus oproep om te sê koop die tyd uit. Help my om elke dag so die tyd uit te koop en die beste gebruik te maak van elke stukkie tyd wat U vir my gee. Amen.